Dag sê ek is Hannes Snyman van Tala Healthcare en my 2 apteke is Castle Walk apteek en Castle Reach apteek in Pretoria. En julle kan ook gaan sniffel op Takealot en op my webwerf castlewalkpharmacy.com. Daar kan julle al my produkte kry onder die mega range of mega reeks. En vandag wil ek julle meer vertel van Fleme Cough. Nou ja, net soos die naam sê, slijmerige hoes. En dit is die ding waarmee baie mense sit, veral in die wintermaande, met baie slijm. Slijm in die sinusse, slijm op die bors, slijm wat geproduseer word daar in die middeloor, al daai slijm moet los en moet uit. En dan is Fleme Cough met sy ivy blaar ekstrak en met bietjie Bromelain en Vitamine C die ideale produk om daai slijm los te kry en uit te kry. Nou ja, nie net vir groot mense, maar veral vir kinders. Dit is 'n veilige middel. Die ivy blaar ekstrak maak die slijm los en Bromelain het dieselfde optrede as anti-inflammatoriese effek op die slijmvliese, en waar die slijmvliese so geïrriteerd is en seer is en geswel is, het Bromelain wat geëkstraheer word uit pynappels uit, die effek om so 'n bietjie die swelling en die seer en die sensitiwiteit daar op daai rooi slijmvliese te verminder. En dan ivy blaar ekstrak maak die slijm los, en dan Vitamine C, weet ons, maak die slijmvlies vinnig herstel, en Vitamine C is ook terselfdertyd 'n bietjie van 'n immuunbooster. So met daai 3 bestanddele gaan Fleme Cough daai slijmerige hoes gou verlig. Maar onthou, as jy vir 'n dag of 2 meer hoes, dan weet jy Fleme Cough werk, want hy maak daai hardnekkige taai slijm los, sodat die slijm kan loskom. So om vir 'n dag of 2 meer te hoes, dan weet jy hierdie Fleme Cough doen sy werk om daai slijm los te kry. So gebruik die Fleme Cough, gebruik dit as 'n kursus, maak 'n bottel klaar, en jy gaan sekerlik weet die slijm is los en die slijm is uit. En kry die verkoue en kry daai slijmerige hoes gou agter die blad, sodat jy weer volspoed kan aangaan.